Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dit gaan vanmôre met jou goed. Nou so 2 of 3 oggende terug, toe ek daar uit die huis uitkom, toe is dit mistig buite. Daar het 'n dik mislaag oor Klerksdorp gehang. Jy moes stadig ry want jy kon nie regtig sien nie. Jou ligte moes aan wees en sjoe, die kar het stadig beweeg want die mis was dik en dit was donker en die sig was bietjie belemmer. Dit laat my te dink aan Johannes 1 vers 5. Hy sê die lig skyn deur in die duisternis en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Hoekom? Jy sien, so 'n paar ure hierna het die son uitgekom en toe die son uitkom, toe verdwyn die mis. Mis lyk in die vroeë oggende vir my dik en ondeurdringbaar. Dit beperk my sig en alles lyk vaag. Maar wanneer die son opkom, hoor mooi, verdwyn die mis stadig, sodat daar niks van die mis oorbly nie. Soos baie van ons probleme, ook ons vrese, baie van ons bekommernisse. Terwyl ons daarin staan of vir dit kyk, voel dit asof daar geen uitkoms is nie. Ons kan nie die pad vorentoe sien nie, maar wanneer God se lig oor ons situasie en ons omstandigheid skyn, verdwyn die donkerheid, verdwyn die onsekerheid, net soos die mis voor die son. Die Here het nooit beloof dat daar nooit miswolke in ons lewens sal wees nie. Maar hy het beloof sy teenwoordigheid, sy getroue liefde, sy genade sal die miswolke laat verdwyn. Sy waarheid verdryf vanmôre die leuns van die vyand. Sy vrede verdryf die angs en sy genade verdryf die skuld en sy liefde verdryf die vrees. Net soos son die mis beklei om weg te kom, so wil die Here vanmôre jou omstandigheid verander. Sy teenwoordigheid wil deurdruk en jou lewe ten goeie verander. Wanneer jy vandag deur 'n moeilike seisoen gaan, onthou, God sal die mis in jou lewe ook laat verdwyn. Sy heerlikheid sal oor jou situasie skyn. Mis en donker kan die pad voor ons nogal donker maak. Maar wanneer die eerste ligstrale deurkom, breek die lig die mis weg. Vanmôre wil ek bid dat die Here vanmôre jou lig sal wees, jou son sal wees en dat jy vandag die lig sal sien verdwyn. Hou vandag jou oog op Jesus. Hy is tog die begin en die volëinder van jou geloof. En die mis mag dalk 'n tydjie hang. Dit mag dalk vir 'n rukkie donker lyk, maar die son van God se genade sal deurbreek en die oorwinning sal kom. Here, dankie vir die son wat vanmôre vir my 'n les geleer het. Here, dankie dat U vanmôre die lig is wat in ons donker situasie gaan inkom en dat U die mis sal laat verdwyn. Amen.